Goed, kom ons sluit net vir 'n oomblik saam ons oë. Hemelse Vader, ons is in U naam vanoggend hierteen woordig. En ons sing vanoggend ook die Here is my herder. Want U is ons herder. En U gaan ons vooruit. Ons kom in aanbidding voor U neerbuig. Heer God, ons het heilige ontzag vir U. U wat was, U wat is en U wat sal kom. Gemeente, ek groet julle vanoggend. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en van die Here Jesus Christus. Deur die kragtige werk van die Heilige Gees ons trooster. Amen. Nadat ons saam gesing het, gaan ons vir Dr. Bux weer geleentheid gee om voort te gaan en vir ons nog 'n stukkie opleiding te gee met ons nuwe sisteem. Goeiemôre. Vandag is die laaste dag van die officiële opleiding raak in die nuwe sisteem. Soos jy almal weet, is daar twee ambte in die kerk, diaken en ouderling. Ons het laasweek die diaken deel gedoen. Vandag gaan ons 'n bietjie gesels oor die ouderlinge. En soos laasweek gaan ons weer kyk wat sê die Bybel, wat is die plig, wat verwag God van ons moet een ouderling doen. Die eerste stuk het ons gaan lees, kom met Handelinge 15 uit. Nou op die stadium is Paulus besig met sy sendingreis in Antiochië. En kom ek lees vir die stukkie. Daar het mense van Judea afgekom en die gelowiges wys gemaak. As julle nie die gebruik van Moses nakom, deur julle te laat besny nie, kan julle nie gered word nie. Toe Paulus en Barnabas hulle daarteen verset en in 'n heftige meningsverskil met hulle betrokke geraak het, is daar besluit dat hulle twee en nog 'n paar ander van die gemeente na die apostels en die ouderlinge in Jerusalem moet gaan in verband met hierdie vraagstuk. Toe hulle in Jerusalem aankom, is hulle hierdie gemeente, die apostels en die ouderlinge verwelkom. Hulle het vertel wat God alles deur hulle gedoen het. Die apostels en die ouderlinge het by mekaar gekom om hierdie vraagstuk te bespreek. Daarna het die apostels en die ouderlinge saam met die hele gemeente besluit om mense uit hulle gemeenteledere saam met Paulus en Barnabas na Antiochië te stuur. Hulle het vir Judas, wat ook Barsabbas genoem is, en vir Silas gekies, manne wat die achting van die gelowiges geniet het. Hier kan ons sien dat die ouderlinge deel was van die groep wat 'n besluitnemingsfunksie gehad het in die kerk en ook 'n rol gespeel het in die oplossing en die van enige dispuut of risie wat gebeur het of voorgekom het in die kerk. Ons kyk na 'n tweede funksie van 'n ouderling, die keer in Jakobus 5 vers 14. As daar iemand van julle is wat siek is, moet hy die ouderlinge van die gemeente laat kom en hulle moet vir hom bid en hom met olie salf onder aanroeping van die naam van die Here. So hier is dit duidelik dat die ouderling ook 'n versorgende rol het. Eerstens in die geestelike welsyn van die gemeente. Hulle moet bid vir die gemeentelede, bid vir die kerk, bid vir die wat siek is en ook 'n fisiese versorgingsdeel as dit dan nou nodig is daar. In ons opset in Klawer Kerk, so het nou gaan gebeur, is die ouderling dan nou ook in kommunikasierol tussen die diaken en die res van die deel van Klawer Kerk. Kom ons luister wat sê 1 Petrus 5 oor nog 'n verdere rol wat die ouderling speel. As mede-ouderling en getuie van die leiding van Christus en ook deelgenoot aan die heerlikheid wat openbaar sal word, dring ek by die ouderlinge onder julle daarop aan. Pas die kudde van God wat aan julle toevertrou is goed op. Hou toesig oor hulle, nie uit dwang nie, maar gewillig soos God het verwag. Nie om eie gewin nie, maar uit toegewydheid. Ook nie deur baas te speel oor die wat God aan julle sorg toevertrou het nie, maar deur 'n voorbeeld vir die kudde te wees. Dis 'n mond vol en dis 'n baie groot taak wat aan elke ouderling gegee word. En dit is 'n
verantwoordelijkheid wat die ouderling het om die kudde van God op te pas en te kyk en te versorg. So in samenvatting van die vorige paar verse is een ouderling een vredemaker. Hy is een strijder in gebed, een leraar, een leier wat een voorbeeld stel, een oppasser en een besluitnemer. Hierdie goed kan geen mens op sy eie doen nie. En net soos in die diaken, kry die ouderling die genade om dit te kan doen van God af. So weer eens is het een amp, is het een voorreg wat jy die genade kry om te doen van God af. Goed, nou is ons klaar met die twee ambte. Nou die twee ambte en die gemeente werk in Klaverkerk deur middel van drie strukture wat daar in Klaverkerk gestel is. Die eerste een is die specialistgroepe. Nou, julle weet allemaal wat het is, dis die vervanging van die ou commissies. Nou, ons het die specialistgroepe, gaan ons basis van vooraf begin, en ons gaan begin met een kernpersoon, wat een passie en een liefde het vir die specifieke doel wat die specialistgroep dan nou het. Die persoon kan nou kom vanuit die briewe wat ons skryf van julle, of van voorstellen uit die huidige kerkraad. En dan nou vanuit die enkel persoon word die specialistgroep dan uitgebouw om een groep mense te hê wat een absolute passie vir die onderwerp het, wat kennis het van die onderwerp. So niemand is na die specialistgroep omdat hy daar moet wees nie. Hy is daar omdat hy daar wil wees en omdat hy tot voordeel van die gemeente van God daar kan wees. Nou, die specialistgroep het ons gekontak en, die grootte van die groepe is ook nie vastgestel nie. Dit word bepaal deur elke groep en hoe groot die werk is wat die groep moet doen. So ook dan nou die vergaderings en die communicatie van die groepe word ook nie voorgestel of vastgepen deur die kerkraad nie. Die groepe besluit dit self onder mekaar, omdat hulle als het ware type van een klein familiekie raak, die groep, wat kyk en dan het deel maak daarvan. Die enigste absolute vereiste is dat die groep in verslag moet stuur, so 2-3 weke voor die bestuurspanse vergadering, dat hulle net kan terugvoorgee wat die activiteite van die groep is. Goed, 6 specialistgroepen, ons vir die bestaande groepen gevra, wat hulle beskou as hulle kerndoel in Klaverkerk, en ek gaan het gauw goed met julle deel. Die nieuwe groep wat nou ingekom het, wat nie een specialist groep vast was, die vrouwendienst, hulle het gesê, hulle dien as die ondersteuningsgroep vir Klaverkerk, en ek dink dit som hulle baie mooi op. Hulle sê, hulle sien hulle self as die moeders van die gemeente, wat ek dink een baie akkurate aandoening is van die vrouwendienst. Die finansies het gesê, hulle is getaak vir die verantwoordelike bestuur van die gawes van die gemeente, vir die bestuur van die gawes, wat die gemeentelede na die huis van God bring. Hierdie taak moet in geloof en tot eer van God en tot uitbreiding van Godse kerk op aarde uitgevoer word. Die derde groepie is die eiendomsspecialistgroep. Hierdie groep het gesê, hulle is verantwoordelik vir die uitdra, vir die instandhouding, die beveiliging, opgradering en die optimale benutting van al die eiendomme van NG Kerk Klaver. Getuienis specialistgroep het gesê, hulle is verantwoordelik vir die uitdra van Godse woord aan alle persone in ons gemeenskap, of hulle lidmaat van die NG Kerk Klaver is of nie. Barmhartigheidsgroep het gesê, hulle spits daarop toe om die verligting van fysische nood in die dag tot dag bestaan van alle persone in Klaver gemeente. En laastens die jeuggroep, die groep spits daarop toe om kinders en jongmense in ons gemeente actieve deelnemers te maak van die NG Kerk van Klaver, om hulle toe te rus met die nodige kennis van God en die Bybel, as ook om hulle te lei op die pad om volware wedergebore lidmate van die NG Kerk Klaver te word. So, as jy jouself sien in een van hierdie groepe en jy voel, jy wil bydra en jy het een passie vir een van het, asseblief skryf het op jou briefie, want die specialistgroepe in die commissies was dit deel van die kerkraad gewees, dis glad nie meer so nie, die specialistgroepe kom uit die gemeente uit, kerksraadslid uit die al van die saak is welkom deel te neem daarvan, maar die expertise kom uit al die gemeentelede, dit is nie net
een doel van die wat een ouderling of diaken is nie. So asseblief, dit is voor iedereen elk van julle. Goed, die volgende structuur, ons gaan gaan gesels oor die dagbestuur. Ek gaan baie manier oor sê, dis 'n bestaande structuur, dis in julle allemaal bekend. Dis die oudkies wat die dag tot dag bestuur van die kerk doen. Hulle bestaande nou in die predikant, die skriba, ouderlinge, diakens, as ook lede van die specialistgroepen. Die laaste structuur is die nieuwe een, wat julle ook al kennis geneem het van, dis die bestuurspan. Dis bestuurspan is die rechtspersoon van die kerk. Omdat die kerk een rechtsentiteit is, wat iemand in dienst kan neem, wat dienstcontracten moet sluiten, het dit een rechtspersoon nodig. In die huidige structuur was dit die hele kerkraad, 57, wat eindelijk een vreselijke lompsituasie uitgewerkt het. Die bestuurspan is aansienlijk kleiner, ek dink tussen 8 en 10 mense op die oomblik, en hulle bestaande nou uit die ouderlinge, diakens, die wat nou deel is van die dagbestuur, as ook nog 3 ouderlinge en diakens wat gekies is vanuit die van die gemeente. Die lede van die bestuurspan gaan dan nou ook enigstens wees wat dan nou voor die gemeente voorgestel en aangeneem word, dan nou as lede, as ouderlinge en diakens, waar dan nou moet antwoord op die vraag in die rede. So ek hoop ons nou so vinnig deur al die in die nieuwe goed gegaan. Dink daaroor en asseblief wees enthousiasties deel daarvan. Dis nie net 'n kerkraad ding nie, dit is die storie is nou, die hele gemeente moet deel wees van die ding, en dan gaan het goed werk. So asseblief, dink daaroor, bid daaroor, bid vir die wat lei en moet werk om die ding te maak werk, en baie dankie vir die geduld oor die afgelope 3 sondae. Dankie. Kom, punt, baie dankie. Vrienden, voordat ons saam gaan lees en luister na die woord, kom ons, maak ons oë toe. Here, ons soek u nabyheid, ons soek u teenwoordigheid, ook vir oggend. Ons is allemaal bevoorreg hier in hierdie kerkgebou, om 'n plek van samekoms te hê. Dankie vir gesondheid, liewe Here. Dankie dat ons onder die beskerming van u bloed kan leef. U wat elke dag na ons allemaal omsien. U wat ook die mag het oor lewe en dood. Ons kan nie anders as om maar net te sê, ons verklaar ons afhanklikheid van u in alles. Alles wat ons is, alles wat ons het, alles wat ons mag wees. Ons behoort aan u. Heere, ons dra ons hele gebedslys van lidmate aan u op. Ons bid vir ons hele gemeente en ons kom pleit vanoggend dat u ons ook help met hierdie beplande nuwe systeem, Heere, wat maar net ou bekende dinge is en wat uit u woord aan ons onderrig word. Elkeen van ons is in die liggaam van Christus en elkeen van ons is belangrik vir u en vir die koninkryk. Seën u woord wat vanoggend uitgaan, Here, en laat u wil geskied. In Jesus se naam. Amen. Vriende, ek wil vir u vra, ek gaan nou eers net 'n gedeelte lees uit Romeine. Ek net hierdie knoppie druk want ek vergeet dit gereeld. Daar's hy. Ek gaan eers net 'n stukkie lees uit Romeine. Ek wil begin vanoggend op hierdie mooi Vadersdag. Deur so te sê, Happy Father's Day aan pa's en aan oupa's. Maar allemaal wat moeders en oumas is, julle is in die pakkie, julle is deel van hierdie boodskap ook vanoggend. Ook soos wat Jolanda die woord aan ons bedien het op Moedersdag, toe moes die pa's en die oupa's ook mooi luister. Vriende, ek wil graag vanoggend die boodskap begin deur eers aan te haak by God se vaderskap. Ek wil daarmee begin en ek wil daarmee eindig. Want ons hemelse Vader leer vir ons uit die woord uit
en uit sy verhouding met mense, wie hy Abba Vader is, dat hy een my hemelse Vader ook is. Nou Paulus skryf iets hiervan. Paulus sê in Romeine 8, almal wat hulle deur die gees van God laat lei, ons het dit ook in die Pinkstertyd gehoor, is kinders van God. So hier skryf Paulus klaar van die verhouding van 'n pa en sy kinders. En dan sê hy, die Heilige Gees wat in julle gees, maak julle nie meer tot slawe nie, en laat julle nie in vrees lewe nie. Dit is belangrik, dat ons moet weet, ons moenie in vrees lewe nie. Die gees wat ons ontvang het, maak ons kinders van God, wat ons laat uitroep, Abba, wat beteken Vader. So in die Here Jesus Christus, deur geloof, en deur die werk van die inwonende gees in u en my lewe, kan ons ook ons hemelse Vader aanspreek, as Abba, Vader, ons Vader. En dan sê Paulus so treffend, hy sê, ons is erfgename, saam met die Here Jesus, is ons erfgename, ons het deel aan sy lyding, en ook aan sy opstanding. So hier jou lewe met sy lief en sy leed, is maar net 'n klein onderdeel van u en my erfgenaamskap as kinders van God. Nou vriende, vaderskap is een van die begrippe wat in hierdie wêreld baie seer gekry het. Baie mense loop rond met die seer van 'n verhouding met 'n aardse pa. Die seer van 'n pa wat afwesig was of dalk nie 'n rol in jou lewe gespeel het nie. Of 'n pa wat buite God se grense opgetree het en ons as kinders in vrees laat lewe het. Of 'n pa se afbreekende woorde wat 'n kind sy lewe lank laat wonder, is hy goed genoeg? Of is sy goed genoeg? Ek verstaan maar al te goed in my eie lewe die rol van 'n pa wat daar moet wees vir sy kinders, wat hulle moet beskerm, hulle veilig moet laat voel in hulle ouerhuis. Dieselfde geld ook vir my kleinkinders as 'n oupa. As hulle my sien, moet hulle iemand sien by wie hulle veilig is. By iemand wat vir hulle omgee. Vriende, daar is soveel volwassenes, mans en vroue, ook in ons gehoor vanmôre, wat dalk nie altyd veilig gevoel het by pa nie, of by oupa nie. Of vir wie daar nooit gesê het, my seun of my dogter, ek het jou lief, en hom of haar net 'n drukkie gegee het nie. Daar is 'n baie interessante teorie oor ons persepsie van 'n pa op aarde, dat ons het kan koppel ook aan ons geloof in God. Daar is dikwels mense wat vir jou sal sê, ek ervaar God op dieselfde manier is wat ek my pa ervaar het. En dit is veelzeggend, want my verhouding met my aardse pa beïnvloed my geloof in Christus en my siening van wie is 'n pa in my lewe. Gelukkig kom leer die woord vir ons dat die Heilige Gees ons toerus en vir ons sê, ons is kinders van God, ons is erfgename. En op hierdie manier leer die woord vir ons wie God as ons Vader werklik is. 'N Vader wat U en my gemaak het. 'N Vader vir wie ek nooit bang hoef te wees nie. 'N Vader wat hoor as ek hom roep. 'N Vader by wie ek altyd welkom is. Ek is 'n erfgenaam van sy koninkryk in die heelal. En dit wat God het, sê Paulus vir ons, hy deel alles, ons Vader in die hemel, wat hy het, deel hy met u en my, reeds in hierdie lewe, maar ook in die lewe ander kan die graf. As ons nou lees wat hier in Romeine 8 staan, dan kom ons tot hierdie wonderlike ontdekking. Ons is nie meer slawe nie, ons is kinders van God. En hoe meer tyd u en ek saam met hom spandeer, en in die Bybel, in die woord, hoe meer leer ons hom ken.
as ons wonderlijke Vader, hoe meer leer ek om vertrou, deur die lief en die leed van hierdie lewe heen, weet ek, ek het die hemelse Vader, wie ek elke oomblik mag aanroep, wat elke oomblik daar is vir my. Ek wil net so 4 of 5 dingetjies noem uit die Bybel uit oor Godse vaderskap en sy verhouding met mense. Eerstens is God die Vader van die Here Jesus Christus. Is dit nie wonderlik nie? In Matteus 3 sê God oor Jesus, hy sê, dit is my geliefde seun in wie ek welbehae het. En in Matteus 16 sê Petrus, maar u is Christus, u is die seun van God, die Vader. En in Matteus, ek het gaan lees in Matteus 8, sê die demone wat in die 2 duivelbesetenis was, sê, wat het ons met u te doen, Jesus, die seun van God, omdat hulle hom gevrees het. Tweedens is God ook die Vader van die hele skepping. O, Paulus skryf so mooi daaroor in 1 Korinthe 8 en in Jakobus 1, waarin hy beskryf hoe dat God die heelal gemaak het, met die uitspreek van woorde. En hierdie selfde God, ons skepper, ons Vader in die hemel, is ook die Vader van die heelal. En derdens, God is die Vader van die engele. Genesis 6 en Job 1, maar soveel prachtige tekstgedeeltes ook, Hebreërs 1, wat sê die engele is dienende geeste, wat in opdrag van God die Vader optree, om ons te beskerm. Hulle moet net opdragte uitvoer. Vierdens, God is ook die Vader van die mensdom. In Handelinge 17 en in Efesiërs 3, brei Paulus daarop uit. En laastens het ek hier geskryf, God is Vader van die gelowiges. Abraham is ons aardse vader van die geloof, maar God is ons hemelse vader. Johannes 1 vers 12 sê, almal wat die Here Jesus aanneem, is kinders van God en het die ewige lewe. En in Matteus 5 het die Here Jesus in die bergpredikasie mooi daarop uitgebrei waar hy vir ons riglyne gee, hoe ons moet lewe. En dan sê hy vir ons, God is ons vader. En dan, vrienden, wil ek u uitnooi 2 prachtige verhale oor Godse vaderskap. Kan u gaan lees in 2 Samuel 7, waar David vir die Here God 'n huis wou bou, sy verhouding met God die Vader. Lees bietjie wat gebeur in 2 Samuel 7, in die verhouding tussen God en David. En dan in Matteus 26, waar Jesus in Getsemane is, ook Jesus' verhouding met sy Vader in die hemel. Ek gaan net nou weer iets daaroor noem. Ek wil nou graag saam lees Matteus 6 vers 32 en dan Matteus 7, gaan ek 3 versies lees, en dan ons tekstgedeelte is Johannes 10. In Matteus 6 vers 32 staan, dit is alles dinge waar oor die ongelowiges begaan is, al die aardse kommer en dinge. Hy sê, maar julle hemelse Vader weet, dat julle dit alles nodig het. Nou hier vertel Jesus vir ons, dat ons altyd eers na God moet luister, en die koninkryk en sy geregtigheid in ons lewens moet soek. Die Vader sal al die ander dinge aan ons toevoeg. En dan in die volgende hoofstuk, Matteus 7, prachtige beeld, hier staan watter mens onder julle, nou ek wil het so vertaal, watter pa onder julle sal vir sy seun of sy dogter 'n klip gee as hy of sy 'n stukkie brood vra, of 'n slang as sy kind 'n stukkie vis vra? As julle wat dan sleg is, ons as aardse pa's, ons wat verganklik is met tekortkominge, as ons dan weet om vir ons kinders die goeie dinge te gee, hoeveel te meer sal ons Vader in die hemel die vir ons goeie gawes gee? Is dit nie treffend? Aan die wat het van hom vra. En nou kom ons by ons tekstgedeelte in Johannes 10.
Voordat ik het gaan saamlees, wil ik weer net iets sê oor ons as aardse paas. Vriende, weet jy, ek het tot my eie skok en kommer in die afgelope 10 jaar, waarvan ek 'n klompie jaar werkloos was en deeltyds by die sendingkerk gaan werk het in Kleinmond, totdat ons weer 'n vaste beroep gekry het vir 'n rukkie na Namibië toe, het ek ontdek dat paas, aardse paas, skitter in hulle afwesigheid. U weet, in sommige van ons kulture in Suid-Afrika, raak kinders groot geheel en al sonder 'n pa. En dit is hartseer. In mees onlangse navorsing het hulle bevind dat meer as 54% van kinders word sonder hulle paas groot. Dit is hartseer. Want net soveel as wat ek as kind 'n ma nodig het, het ek ook my pa nodig. En daarom sê hulle, lei dit tot veel meer misdaad statistiek. Kinders wat sonder die rol van 'n pa in hulle lewe groot word, met onsekerheid, met alleenheid, met stikkendheid, en wat dit projekteer in die samelewing, en wat op 'n manier probeer uitdrukking gee aan hulle honger en hulle behoefte aan 'n pa wat my lief gehad het en wat my waardeer het vir wie ek is en my bemoedig het en my aangemoedig het om ook in die lewe goeie voetspore te trap. Wees 'n pa vir jou kind soos wat God is. Dit sê die Bybel vir ons. Maar miskien sê iemand vanmôre, Dominee John, dit is makliker gesê as gedoen. Maar geliefdes, ons leer, ons het dit gehoor in Romeine 8 vanoggend, ons leer in die woord, by God, die Vader, dat hy omgee vir elkeen van ons, en dat die Bybel sê, in Christus is ek ook 'n kind van God, en 'n mede-erfgenaam. Ek is nie net meer 'n verlore gaande siel, en 'n slaaf, en iemand wat dalk koersloos leef nie. Die Here Jesus leer vir ons, en hier gaan ek nou by uitkom, in Johannes 10. Die Here Jesus leer ons die hegte band, wat daar tussen hom en sy Vader is. Kom ons hoor hier in Johannes 10, wat staan hier, ek lees vanaf vers 14. Jesus sê, ek is die goeie herder, ek ken my skape, en my skape ken my. Net soos die Vader, my ken, en ek die Vader ken. Ek lê my lewe af vir die skape. Ek het nog ander skape, wat nie van hierdie kraal is, ek moet hulle ook lei. Hulle sal ook na my stem luister, en hulle sal een kudde wees, met een herder. In hierdie tekstvers, verwys Jesus heel moontlik, na die ongelowiges en die heidene, wat later ook in die nuwe en die eerste gemeentes, deel raak, van die gemeente van Christus. Dan sê hy in vers 17, die Vader het my lief, omdat ek my lewe aflê, om dit weer op te neem. Niemand neem dit van my af nie, ek lê dit uit my eie af. Ek het volmag om dit af te lê, ek het volmag om dit weer op te neem. Dit is die opdrag, wat ek van my Vader ontvang het. Geliefdes, as ons hierdie gedeelte lees, dan hoor ons die hartklop van God die Vader in sy verhouding met Jesus, sy enig gebore seun. Die Bybel leer vir ons ook in hierdie oggend, dat Jesus sê, hy het ontzag vir sy Vader in die hemel. Hy het respek vir sy Vader in die hemel. Hy het sy Vader in die hemel innig lief. Daarom het hy sy Vader se wil kom gehoorsaam. Leer ons dat Jesus in sy liefde en sy ontzag vir sy hemelse Vader hom gehoorsaam het tot aan die dood, aan die kruis. Indien Jesus sou sê, ek wil nie verder my hemelse Vader se wil gehoorsaam nie. Ek wil liever terug gaan hemel toe. Broers en sisters, dan was daar nie vir u en my hoop nie. Dan was ons lewens
sonder richting, sonder hoop. Nou net so het ons as aardse paas ook een rol, een verantwoordelijkheid en een gezagspositie en een opdracht. Die Heere God hou u en my verantwoordelijk vir die rol wat ons moet speel. Die vraag is net, wat maak ons met die verantwoordelijkheid wat ons as paas het? En dan wil ek aan mekaar tussen die lijn sê, ook ons as oupas. Want ek is een oupa en jy is een oupa, het net so 'n belangrike rol in jou kleinkinderse lewens. Vriende, tot watter mate voer ek en jy ons verantwoordelikheid uit? Die Heere Jesus het dikwels by sy vader se voete gaan sit en dan hy gebid, soos in die tuin van Getsemane. Jesus het ook voor sy vader gehuil, wat vir my sê, sy vader was altyd vir hom beskikbaar. Hoe beskikbaar is ek en jy vir ons kinders? Jesus sê hier in Johannes 10, hy sê, my vader ken my en ek ken my vader. Hoe goed ken ek en jy ons kinders regtig? So het Jesus se vader ook vir hom duidelike opdragte en riglyne gegee. Hoe duidelik is jou en my lewensrigting vir ons kinders? Of laat ons dit oor aan ma, aan my vrou? Laat ons dit oor aan die onderwysers en die kerk. Broers en susters, in elke verhouding, maar veral ook vanoggend, in die verhouding tussen 'n pa en sy kinders, is liefde en respek uiters belangrik. Eerlikheid, deursigtigheid, opregtheid. Ek gaan nou iets anders doen. Ek wil nou 1 Korintiërs 13 lees. Vir al die paas wat vanoggend na hierdie boodskap luister. Hoor net wat staan hier. Ek het dit so 'n klein bietjie hervertaal. Al sou ek die mooiste huis in die buurt hê en die grandste kar ry, maar my vrou en kinders geniet nie die weelde van my teenwoordigheid nie, as ek waardeloos soos 'n kredietbalans in die bank wat op nul staan. Al het ek al die gawe van woorde om 'n direksie te lei of skares na my preke toe te laat stroom, maar ek het nie die liefde om na my kinders te luister nie, doen ek eintlik meer kwaad as goed. Al ken ek al die geheimenisse van die beurs en die reservebank of van my werk wat ek doen, en al het ek al die kennis oor die rugby en die cricketreels, al het ek al die geloof om ons land deur gebed te verander, maar ek het nie die liefde om my kinders die gevare van die lewe en sy uitdagings te leer nie. Ook van te vasklou aan aardse besittings. En ek leer nie om te bid nie, het ek eintlik niks bereik nie. Al gee ek 'n dubbele tiende vir die armes, en al beroem ek my in liefdadigheidswerk in my dorp, maar ek gaan sit nie langs die rugbyveld en kyk hoe my seun rugby speel nie, of ek gaan kyk nie ook 'n bietjie netbal as my dogter netbal speel of tennis nie. Baar dit my absoluut niks. 'N pa wat lief het, is geduldig met sy kinders, selfs wanneer hulle moet wiskunde sukkel. Ek het ook maar met wiskunde gesukkel. 'N pa se liefde is vriendelik met 'n kind wat nie wil aan sport deelneem nie. 'N pa is nooit afgunstig op sy kinders nie. 'N pa het nooit die slimste en die heiligste kind nie. 'N pa leer sy kind om mens te wees, getrou te wees aan homself. 'N pa is ook nie groot praterig en verwaand oor sy kinders se prestasies nie. 'N pa se liefde handel ook nie onwelvoeglik met die ma van sy kinders nie. 'N pa soek ook nie die eie belang, sodat sy huismense laaste moet kom nie. Ek het hier iets geskryf, weet nie, miskien beteken dit vir iemand iets. 'N pa is ook nie liggeraak
en nikkerig as 'n kind so 'n bietjie aandag kom soek, meer as andersheids nie. 'N Pa gee opregte drukkies en voer intieme gesprekke met 'n kind, wanneer die geleentheid om opdoen. Hoe lyk 'n pa 1000? 'N Pa is 'n mentor vir sy kind. Wat se ding is 'n mentor? Vriende, ek skryf dit sommer in eenvoudige taal. 'N Mentor is 'n pa in wie jy kan glo. En vir wie jy kan sê, pa, wat jy glo, sal ek glo. En wie jy is, wil ek graag eendag wees. Ek wil ook hemel toe gaan soos jy. Jou pad op hierdie aarde, ek wil dieselfde soort pad loop. Die verhouding wat jy met my gehad het as kind, wil ek eendag met my eie kinders hê. Die tyd wat jy met my spandeer het, wil ek ook met my kinders spandeer. Dis die moeite werd, pa, om jou kind te wees. Hoeveel van ons kinders en ons kleinkinders kan dit vir jou en my sê? In Spreuke 29 staan, gee jou seun 'n opvoeding en jy sal gerus wees oor hom. Hy gaan jou baie vreugde verskaf. En in Deuteronomium 6 in die Ou Testament staan, hierdie gebooie wat ek vandag vir jou gee, moet in jou gedagtes bly. Jy moet dit inskerp by jou kinders. Jy moet met hulle daaroor praat, terwyl hulle by jou in jou huis is. En ook as jy op pad is, en selfs as jy gaan slaap of opstaan. Dikwels probeer ons ons kinders met afstandsonderrig die pad wys. Met e-posse en SMS'e en WhatsApps. Baie keer laat ons ons opvoedingstaak oor aan die vrou by die huis, want ek is mos heeldag by die werk. Ek het nie vanavond nog lus om die kinders te berisp nie, of tyd met hulle te spandeer, ek is moeg. Of ons laat ons opvoedingstaak oor aan die skool en die kerk. En dan vra ons wat word van ons kinders. Geliefdes, die Bybel leer ons waardes wat ewigheidsbetekenis het. Vergewe jou kind soos jy verwag God jou moet vergewe. Los agter wat agter is. Begrawe ou koeie. Staan onvoorwaardelik by jou kind. Respekteer jou kinders. Vra ook hulle mening. Leer hulle wat 'n goeie huwelik is. Weet jy, die grootste geskenk wat 'n pa, hoor mooi wat ek vanoggend sê, die grootste geskenk wat 'n pa vir sy kinders kan gee, is om hulle ma lief te hê. So eenvoudig is dit. Leer jou kinders om ook die lewe voluit te geniet. En leer hulle dat werk nie die enigste en belangrikste ding in die lewe is nie. Weet jy, ek sien dit in my eie vriende dikwels. Mense werk dag en nag. En dan gaan hulle verhouding verby wat hulle met hulle kinders en hulle kleinkinders moes hê. Werk is nie alles in die lewe nie. Die Bybel leer ons die prioriteite is as volg. En ons as paas moet dit mooi hoor vanmôre. Die eerste prioriteit is die Here Jesus Christus in my lewe, my verhouding met hom, my verhouding met God. Altyd nommer 1. En dan eers my vrou of my lewensmaat. En dan my kinders. En dan eers vierdens my werk. Die Bybel keer die volgorde heeltemal om. Paas, moenie julle tekortkominge en julle onvervulde ideale op julle kinders afforceer nie. Joe, ek het dit al baie in die lewe gesien. Die pa wou graag 'n goeie rugbyspeler gewees het, maar hy het hom nie gekies nie. Nou wil hy sy kind dryf. Hy kind moet nou Springbokspan haal. Paas, raak julle kinders aan. Soen hulle, hou hulle vas. Moenie skaam wees om jou emosies te wys. Moenie skaam wees om te huil, as jy moet huil voor jou kinders nie. Geliefdes, ek gaan vanmôre afsluit met 'n mooi voorbeeld uit die Bybel van iemand wat 'n baie besonderse pa was. Ek gaan nie baie oor hom sê nie, maar ek sluit die preek af met hom as 'n voorbeeld, en dit is Job. Jy weet, Job, aanvanklik het dit met ou Job goed gegaan in sy lewe. As ons in die boek Job van Job lees ons egter van 'n man
wat sy vrou lief gehad het, wat sy kinders innig lief gehad het, en wat 'n pa was in die volle sin van die woord. As ons kyk hoe dat Job opgetree het, Job het ook foute gehad, hy het tekortkome gehad en hy het dit erken. Hy het dit ook teenoor sy kinders erken. Maar sy foute word nie in die boek Job neergeskryf nie. Wel sy gesindheid as 'n pa. Job het die Here God gedien met sy hele hart. En hy het sy kinders die pad na die hemel geleer. Ons lees in die eerste hoofstukke van Job hoe Job daagliks tempel toe gegaan het onder andere om vir sy kinders te bid. En dat hulle ook die wil van die Here in hulle lewens sal gaan soek. Job het dikwels met sy kinders gepraat. Hy het hulle heel moontlik ook aangemoedig om die Here te dien. Job was ook vir hulle 'n goeie voorbeeld. Want Job het elke dag op pad saam met God gestap, selfs toe dit begin sleg gaan het met hom. En weet jy, ons lees in Job, buiten dat hy gereeld tempel toe gegaan het, om vir hulle voorbeeld te stel, hy het ook sy hand uitgesteek, na ander rondom hom wat in nood was, selfs ook na die armes en die weduwees. Job het 'n sagte hart gehad, Job het omgegee. Sy kinders het veel meer gekyk na wat hy doen, as wat hy gesê het. Ek het onlangs op 'n videoklip afgekom, waar 'n man verduidelik, dan staan sy seentjie langsom in die veld, 'n boer, staan hy met 'n geweer in sy hand. En dan verduidelik hy, dat ons kinders, is so sponse wat opsuig, wat ons doen. Hulle sien wat ek en jy doen, en hulle volg dit na. Ons preke, en ons praatjies, het baie minder impak in hulle lewens. Ons dade spreek van alles. Job se lewe was so. Job was baie lief vir sy vrou, baie lief vir sy kinders. En Job het vir hulle gewys, hy gee om. En baie van die waardes wat ons vanoggend in die Bybel leer, uit God se eie vaderhart, uit oor vaderskap, het Job in sy eie lewe as 'n man en 'n pa toegepas. Ek moedig graag vanoggend uit die woord uit ons pa's, ons oupa's en ook ons ma's en ons ouma's aan, dat ons ons rol sal volmaak soos God ons daartoe geroep het. Amen. Hemelse Vader, dankie dat U ons Vader is en dat ons vanmôre saam met Paulus kan sê, Abba Vader. Here Jesus, en dit was vir U en is deur U alleen dat ons ook ons hemelse Vader so mag aanspreek en dat ons kinders in erfgename is van die ewige heerlikheid saam met U. En die Bybel sê vir ons, ons is almal op pad na ons Vaderhuis. Ek wil vanmôre bid vir elke pa wat hierdie woord gehoor het. En ek vra Here vir genade dat ons kinders en ons kleinkinders die ewige weg na die hemel sal leer en dat ons hulle sal aanmoedig om in 'n verhouding met U te leef. In Jesus se naam. Amen. En 'n geseënde Vadersdag aan elkeen van julle. Ontvang die seën van die Here en gaan uit in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die seënryke en kragtige werking van die Heilige Gees bly met elkeen van ons wat dit glo en dit aanneem. Amen.